Voetspore kuier vandag by Riversdal Toyota en hier is geweldig belangstelling van inwoners van sover as Witsand. Inwoners het behoorlik tou gestaan om almal se handtekeninge bymekaar te maak. Voorreg is Johan Baarnos en sy span wat vanoggend by ons is. Johan, vir jou en jou span baie dankie dat julle tyd afgestaan het. Ons het nou al 'n aand of twee agter die rug saam met hulle. So ek het klaar my innings gehad. Dis vandag julle beurt. En Johan, baie dankie dat jy is om vir ons 'n tydjie af te staan en sê vir die mense 'n bietjie waar julle ry en wat julle planne is. Ons is besig met voetspore in Suid-Afrika, soos julle sekerlik weet. Na ons Indiese ervaring het ons nou besluit kom ons ry 'n bietjie in ons eie land vir die heel eerste keer. Ons reise het altyd in Suid-Afrika begin of geëindig en dan het ons nou of in Afrika gaan verder ry of waartoe ook al ook gegaan. Maar hierdie keer het ek my paspoort by die huis gelos. Ek is bietjie moeg vir grensposte. Bietjie moeg vir mense mooi praat en mooi vra dat hulle nou nie agter die bakkie kyk hoeveel wyn is daar nie. En so ons besluit om net in Suid-Afrika nou 'n bietjie die ongebaande weë van Suid-Afrika te gaan besoek. En daarom het ons begin so 5 weke gelede bo in die Kalahari en daarvan af deurgegaan Richtersveld toe. Maandag gaan julle sien ons was in Namakwaland gewees. Paar interessante stories in Namakwaland gekry. Stories wat ek ook onbewus was van. En dis eintlik wat ons nogal doen op hierdie reis, is om 'n paar stories te gaan soek wat nie alle mense altyd van weet nie. 'n Paar roetes te gaan ry wat mense nie altyd van weet nie. So ons het toe gekom deur die Tankwa, ons het toe nou Ladysmith en 'n bietjie hierso in Hessequa tyd gespandeer. Hier vandaan af gaan ons nou verder op deur die Baviaans, dan deur die Willekes, suidelike Drakensberge, KwaZulu-Natal se slagvelde bietjie doen, so rondom Swaziland ry, dan op buitekant die Kruger in die Limpopo, af in die Limpopo Vallei, eintlik stroom op tot ons weer sal klaarmaak uiteindelik so hoor ek dink so 7 weke van nou af. Hoop ons om weer klaar te maak waar ons begin het, daar by Askham in die Kalahari. En ja, dis ons reeks Voetspore in Suid-Afrika. Ek hoop julle geniet dit soveel as wat ons dit geniet om die program te maak en dit vir julle te wys nou. Johan Badenhorst en sy span wat die keer saam met hom deur Suid-Afrika toer.